Lekker, dames en here. Ok. So, ek weet, dit is partykeer koer moeilik om 'n lovebird te kry, om iemand te kry waarvoor jy lief is, nee. En ek het nou met swipe regs my song, my nuwe song, het ek gesien dat online dating apps nie net vir Engelse mense is nie, maar vir Afrikaanse mense ook. So, daar's 'n dating app met die naam Koer. Koer koer. Love you, love you. Okay. Gaan check it uit, download it. Dis baba cool. En daar gaan jy ook 'n bietjie extra inligting kry oor my nuwe song, Swipe Regs. So check it uit, geniet dit. Kry jou lovebird and enjoy.